Jou daaglikse CLF inspirasie. Net God weet. Ek het jou in my toorn gestraf, maar in my genade ontferm ek my oor jou. Jesaja 60 vers 10. Gedurende die Ou Testamentiese tyd het die Israeliete dikwels teen God gesondig. Hulle het afgodsbeelde gemaak en dit aanbid. Baie keer was hulle opstandig en het ver van die Here afgeleef. Dan het God hulle gestraf deurdat heidense volke teen hulle oorlog gemaak het. En so is hulle deur jare deur ander volke regeer. Maar wanneer hulle hul sondes voor God bely en teruggedraai het na God toe, dan het God hulle vergewe en hulle weer voorspoed laat beleef. Vandag gaan dit met ons ook maar so. Ons doen die verkeerde dinge en stel God teleur. Hy straf ons dan, want deur die straf wil hy ons laat terugdraai na hom toe. En dan is God se genade vir ons so groot, dat hy ons weer gelukkig maak en vir ons sorg. Wanneer God jou straf, weet net, hy doen dit omdat hy jou so liefhet en hy jou weer wil terugkry as sy kind. Kom ons bid saam. Genadige Heer, dankie dat U my elke keer weer terugbring na U toe. Amen.